Vandag luister ons na die wonderlike verhaal van 'n seentjie wat dalk klein van gestalte was, maar die hart van 'n reus gehad het. Dit is 'n verhaal vol groot avonture waar ons leer dat mens nie groot en sterk hoef te wees om dapper en slim te wees nie. Sit lekker gemaklik, want hier volg die verhaal van Klein Duimpie. Op 'n aand het 'n arm houtkapper by die vuurhaard in sy huisie gesit en pyp rook, terwyl sy vrou langs hom sit en spin. "Hoe stil en eensaam is dit nie hier by ons nie, vrou," sê hy en blaas 'n kringetjie rook in die lug. "Ander mense se huise is vol gelag en lawaai van kinders, maar by ons is dit so stil soos in 'n graf." "Dis waar wat jy sê," sug die vrou terwyl sy haar wiel laat draai. "As ons tog net een kindjie kon hê. Al was hy so klein soos my duim, sou ek hom met my hele hart lief hê." En, wonder bo wonder, het die goeie vrou se wens waar geword. Nie lank daarna nie, is 'n seentjie gebore. Hy was gesond en sterk, maar presies so groot soos 'n mens se duim. Die ouers was in hulle skik. "Hy is klein, maar hy is ons eie," het hulle gesê en hom Klein Duimpie genoem. Hulle het hom goed versorg, maar hy het nooit groter geword nie. Hy het net so groot gebly soos die dag toe hy gebore is. Maar sy oogies was helder en slim en almal kon sien dat hy 'n dapper en vernuftige outjie was. Op 'n dag toe die houtkapper gereed maak om in die bos hout te gaan kap, sê hy: "Ek wens ek het iemand gehad om die waantjie agter my aan te bring, want ek moet vandag gou maak." "O pa," roep Klein Duimpie, "ek sal dit doen. Die waantjie sal daar wees net wanneer pa dit nodig het." Die houtkapper lag. "Hoe kan dit wees, my seun? Jy is te klein om by die perd se toom by te kom." "Dit maak nie saak nie, pa," sê Klein Duimpie. "As ma net die perd inspan, sal ek in sy oor klim en vir hom sê waar om te loop." "Nou maar goed," sê die pa. "Ons kan dit probeer." Toe dit tyd word, span die moeder die perd in en sit vir Klein Duimpie saggies in die perd se oor. Die outjie maak homself tuis en skree vir die perd: "Stap, hokkai, draai links." Hy het die perd so mooi geleer dat die waantjie veilig die bos inry, net soos 'n groot mens dit sou doen. Terwyl die perd draf en Klein Duimpie roep: "Saggies nou, saggies," kom twee vreemdelinge verby. "Kyk net daar," sê die een. "'n Wa wat van self ry. Ek hoor iemand praat, maar ek sien niemand nie." "Dis vreemd," sê die ander een. "Kom ons volg die wa." Hulle stap agter die wa aan tot by die houtkapper. Toe Klein Duimpie sy pa sien, roep hy: "Hier is ek, pa. Help my gou af." Die pa tel sy seentjie versigtig uit die perd se oor en sit hom op 'n stukkie strooi neer. Die twee vreemdelinge was stom geslaan. Hulle fluister vir mekaar: "Hierdie outjie kan ons ryk maak as ons hom in die stad vertoon. Kom ons koop hom." Hulle vra die houtkapper: "Verkoop die mannetjie aan ons. Hy sal 'n goeie lewe hê." "Nee," sê die pa dadelik. "Hy is my vlees en bloed. Al die goud in die wêreld kan hom nie koop nie." Maar Klein Duimpie klim teen sy pa se baadjie op en fluister in sy oor: "Vat die geld, pa. Ons het dit nodig. Moenie bekommerd wees nie. Ek sal gou weer by die huis wees." Die houtkapper het swaarhartig ingestem en Klein Duimpie vir 'n stuk goud verkoop. "Waar wil jy sit?" vra een van die mans. "Sit my op die rand van die hoed, dan kan ek na die mooi wêreld kyk," sê Klein Duimpie. Hulle het gestap tot dit skemer word. "Tel my asseblief af," vra Klein Duimpie. "Ek moet 'n bietjie bene rek." Die man tel hom af in 'n geploegde landery. Blitsvinnig spring Klein Duimpie tussen die kluite deur en glip by 'n muisgat in. "Totsiens, meniere," roep hy en lag. "Julle vang my nie weer nie." Die mans was kwaad en het met stokke in die gat gesteek, maar Klein Duimpie het diep weggekruip. Uiteindelik moes die mans maar met leë hande huis toe gaan. Toe dit veilig is, kruip Klein Duimpie uit. Hy vind 'n leë slakdop. Dit is 'n perfekte bed, dink hy en kruip snoesig in. Later die nag hoor hy twee diewe verbyloop wat planne maak om die dominee se huis te beroof. "Ek kan julle help," roep Klein Duimpie. Die diewe skrik groot. "Wie praat daar?" Klein Duimpie verduidelik dat hy klein genoeg is om deur die tralies te klim en vir hulle goed aan te gee. Die diewe was baie in hulle skik. By die pastorie klim Klein Duimpie deur die tralies, maar toe hy binne is, skree hy so hard as wat hy kan: "Wil julle alles hê wat hier binne is?" "Sst," sê die diewe bang. "Jy gaan almal wakker maak." Maar Klein Duimpie maak of hy nie verstaan nie en skree nog harder: "Moet ek die pot ook aangee?" Die geraas maak die kok wakker. Sy spring uit die bed en die diewe hardloop weg so vinnig as wat hulle kan. Klein Duimpie giggel en gaan kruip in die skuur in 'n hoop hooi weg om verder te slaap. Vroeg die volgende oggend kom die kok om die koeie te voer. Sy tel 'n groot armvol hooi op, met Klein Duimpie daar binne. Die koei begin die hooi kou en voor Klein Duimpie sy oë kon uitvee, is sy in die koei se maag. "Genigtig, maar dit is donker hier," dink Klein Duimpie. "Hulle het vergeet om vensters in te bou." Toe die koei nog hooi wil eet, skree hy: "Nee, dankie, geen hooi meer nie." Die meisie wat die koei melk, skrik haar boeglam toe die koei praat. Sy hardloop na die dominee. "Meneer, die koei praat." Die dominee gaan kyk en net toe hy daar kom, roep Klein Duimpie weer: "Ek is vol, geen hooi meer nie." Die koei het so groot geskrik vir die stemmetjie in haar maag dat sy 'n groot, harde hiek gee. En net daar hoes en proes sy vir Klein Duimpie uit, reg in 'n sagte hoopie gras in. Maar o wee, Klein Duimpie se avonture was nog nie verby nie. 'n Hongerwolf het net daar verbygedraf, die klein outjie gesien en hom heel insluk. Klein Duimpie het egter nie moed opgegee nie. Van binne die wolf se maag roep hy: "Meneer Wolf, ek weet waar daar lekker kos is." "Waar?" vra die wolf. "By daardie huisie daaronder." En Klein Duimpie beduide die pad na sy eie ouerhuis. "Kruip deur die geet, dan sal jy by die spens uitkom. Daar is wors, koek en spek." Die wolf het nie twee keer laat nooi nie. Hy wriemel deur die geet tot in die spens en vreet hom trommeldik. Toe hy wil uitgaan, is sy maag so vol dat hy vassit. Dit is presies wat Klein Duimpie wou hê. Hy begin hard sing en raas binne in die wolf. "Bly stil," sê die wolf. "Jy maak die mense wakker." "Nee, wat?" sê Klein Duimpie. "Jy het lekker geëet. Nou wil ek pret hê." En hy skree: "Pa, pa, word wakker!" Die houtkapper en sy vrou spring wakker en loer deur 'n bars in die deur. Toe hulle die wolf sien, gryp die man sy byl. "Pa, ek is hier, in die wolf se maag," roep Klein Duimpie. "Dank die Here," sê die pa. "Ons kind is terug." Hy gee die wolf 'n geweldige harde hou op die kop. Katoef! Die wolf het so groot geskrik en seer gekry dat hy sy bek oopgemaak en vir Klein Duimpie uitgespoeg het, voordat hy met 'n tjank by die deur uitgevlug het. "Ai, my seun," sê die pa terwyl hy hom optel. "Ons was so bekommerd oor jou." "Ek het baie gereis, pa," sê Klein Duimpie. "Ek was in 'n muisgat, in 'n slakdop, in 'n koei en in 'n wolf. Ah, maar nou is ek weer veilig by die huis." Die ouers het hom gedruk en gesoen en vir hom nuwe klere en lekker kos gegee. En Klein Duimpie het besluit: Oos, wes, tuis bes. Hy gaan nooit weer wegloop nie. Fluit, fluit, my storie is uit.